Wat kan mis jou vertel oor roem en gesondheid? Die mis van jou bulle kan vir jou baie vertel oor hulle roem en se gesondheid. My naam is Anrich en ek gaan jou wys waarna om te kyk. As die mis klein en hard is, beteken dit dat die bulle min vreet, vertering stadig plaasvind en dat hulle meer riefvoer as kragvoer vreet. Dit wys ook dat hulle nog nie goed aangepas is nie. As die mis kleiner, sagte hopies maak, is dit 'n teken dat die bulle goed aangepas is en meer voer kan kry. Die ideale mis van bulle wat afgerond word, lyk soos 'n omgekeerde papbord met 'n duik in die middel. As die mis pap is, suurryk en borrels in het, is dit 'n teken van suurpens. Wanneer die mis grys word as dit uitdroog, is dit ook 'n teken van suurpens. So jy enige verdere hulp of bystand verlang rakende bulafrondingspraktyke op jou plaas? Kontak gerus jou Molatek tegniese adviseur vir hulp.